Goeienaand julle, my naam is Barco Engelbrecht en dit is so voorreg om vanaand bietjie saam met julle te kan kom kuier en so ek maak baie keer soos terrible lame jokes. So toe bring ek julle rente crowd hier soos my vroukie en julle familie is hier so as hulle lag, lag net agter hulle aan want so baie keer is my jokes soos very bad en dan sê ek soos yes, yes, julle het dit. Yes. So nie 'n bietjie van wie ek is en waar ek of wat ek doen Ek sê jeugleier by Woord Lewe in Boksburg. Net 'n paar goeters. Ek raai net sterk aan die mense wat om die mense hierso sit. Check maar julle beursies en goed voor julle gaan. Ja, en search maar die kar ook vir ons gaan. Dis maar net om veilig te wees. Ek is so 2 jaar getroud nou. Dis my vroutjie Madeleine en awesome 2 jaar. En so ek sê, dis maar 'n bietjie van my. As jy nog iets wil weet, kyk op Facebook. Want is op Facebook is het official, verstaan. So, in elk geval. Ek bykie vanavond, moet elke keer bykie praat oor DNA. Wat is jou DNA? En baie keer het ek en jy verkeerde persepsies van wie ons is en wie Jesus is. Want ons laat baie keer toe dat ervarings, of die Engelsmanse sê experiences, veroorsaak dat ons 'n sekere persepsie het van wie Jesus is. En soveel keer is dit nie die regte persepsie nie. Ons 'n bietjie chat oor dit vanaand, maar voor ons verder gaan, wil ek eers sê daar in julle groepies waar jy is, ek wil jou vra eerstens wie is Jesus? Nou ek weet dit klink baie vreemd en baie, maar wie is Jesus vir jou? So daar waar jy in jou groepie is, wil ek bespreek dit gou 'n bietjie vanaand, wie is Jesus vir jou? So 2 minute gee daarso. So wie is Jesus vir jou? En dan ook die volgende vraag terwyl jy besig is, ek wil jou vra, bespreek wie is jy? Nie wat jou naam is, soos ek is Barco nie. Wie is jy? En ek weet dis baie keer 'n bietjie challenging vraag want ek sien baie mense kyk my so. So ek wil eens 'n bietjie dink daaroor, wie is jy? Slawe is praat gou met mense om jou en so, as jy kyk na die vraag wat gevra was, veral as jy kyk dis 2 eenvoudige vrae van wie is Jesus? Maar weet jy wat, so ruk terug begin die Here met my journey en ek vra die Here, Jesus Here, reveal jouself, maak jouself, of wat is die ander woord vir openbaar, dis die woord, openbaar jouself aan my, wys my wie jy is, want weet baie keer is Jesus dalk net vir jou die ou wat op die met alle respect is die persoon wat op die water geloop het, dalk dis die persoon wat dalk vir jou nie, of wat nie dalk nie, wat vir jou in die kruis gesterf het, en as ek praat van wie is jy, dan kan ek vir my sê, weet jy wat, Jesse man, ek is 'n professionele kniemodel, ek is van klein dit af, ek het seker die mooiste knieën in die hele Weskaap, en baie kan dalk sê, weet jy wat, ek's 'n rugby speler, of weet jy wat, nee, weet jy wat, ek's 'n sein drummer hier by Doc Sadayo, en dit is amazing. Maar baie keer identifiseer jy jouself of vind jou identiteit in dit wat jy doen. Jy weet, ek is of 'n onderwyser, of jy weet, ek is dalk voltyds by die kerk, of ook al jouself vind, word, en jy vind jou identiteit in dit. Bietjie van my lewe, ek was van geboorte af rugby gespeel. So my hele lewe was gebaseer op rugby. En
Ek het op school, al wat ek gedoen het, ek dink ek moes bietjie meer wiskunde huiswerk gedoen het, en minder bal geskop het, dan sou my ma nie so baie gewaar het, by eindeksamen nie. Maar my hele lewe was gebaseer op rugby. En wat gebeur na school ook, gaan ek Potch toe, en ek gaan swat rugby, en ek gaan speel onderwys. En ja, soos enige onderwysers is, ja, ek was daar. En so in my hele lewe was gebaseer, my hele identiteit was gebaseer op my rugby. Wie ek is, as mense met my gepraat het, mense het nooit snaaks gevra nie, yes man, hoe gaan dit met die studies nie? Want almal het geweet, moenie daai vraag vra nie, dat eerder gehoor, hoe gaan dit met die rugby? Hoor jy, hoe lyk dit, waar is jy? En die genade weer het ek bietjie Currie Cup gespeel vir onder 21 Leipards, ek het vir Pik bietjie gespeel, spesifiek 2008, toe wen ons maties, Club Champs, hier so, dit was nogal een groot ding. En, jy weet, maar wat er gebeur het, ek kom achter, yes, maar my leven is nie waar hy moet wees nie. Jy weet, daar is iets wat kort, want ek het in een christelike huis groot geword, maar ek het nie hy persoonlijke verhouding gehad met Jesus nie. En, langs door die kort, ons speel een wedstrijd, en iemand tackle my van die kant af, en ek breek my fibula's, dislocate my enkel, dit was matig tot ontzaglik seer, ek het op die stadium gehoop, iemand sit my uit, ek het radig gehoop, dat was een veearts, maar gelukkig, dankie dat toch al was nie, en ek sê, asjeblief, die Heer het nie my enkel gebreek nie, maar weet jy, die Heer het die situasie gebruik, om my nader om hom te trek, en ek krijg geleentheid om na kerkkamp te gaan, en daar so het ek een radikale ontmoeting met Jesus gehad, en jy weet wanneer jy ontmoeting met Jesus gehad het, want jou leven is nooit weer selfde nie. Kyk met die disciples, kyk waar ook al Jesus gegaan het, as jy ontmoeting of encounter met Jesus het, is jou leven nooit weer selfde nie. En want in die oomblik toe ek seer gekry, die val my hele identiteit weg, want nou kan ek nie meer rugby speel by stadium nie, hier is waar pas ek in, en hier so het ek identiteitskrisis, want ek bou my identiteit op die verkeerde goeders. Wat my rugby was op die stadium. In plaas dat rugby net nog iets is wat ek doen of wat ek aan deelneem, het dit my identiteit geword. En indirect het dit God vir my geword. Want dit is die ding waar my lewe om gedraai het. En so ek sê, toe dit gebeur, alles val uit mekaar uit en ek weet nie wat se kant doen en prys die Here, kry ek net ek sê om my hart en my lewe vir die Here te gee. So weer is die vraag, wie is jy? En wie is Jesus? En ons gaan een bietjie verder in die skrif kyk. Eerstens, ons kyk na die vyandse taktieke, want ons het baie keer een persepsie van wie jy dink jy is of wie jy moet wees. Jy weet, as ek kan associeer met die ouwens, weet, as jy man is, moet jy 'n baard hê, jy moet 'n Land Cruiser ry, okay, en jy moet 'n pitbull hê. Jy weet, anders dan is dit soos, en jy moet vellies hê. Excuse, as jy nie dit het nie, sorry, dan sê jy nie, man nie, ek wil net sê, ouwens, so 2 weke terug, ek het ook een redelike baard gehad, hy het ook afgeskeer, so ek wil net sê, daar is niks fout met baarde nie. As jy nie baard het nie, is jy verkeerd, wat sê jy? Excuse, ek speel. In elk geval, en ons wil een bietjie raak aan persepsie, het een perceptionele waarheid, en ek wil sê, die werklikheid, die waarheid wat Jesus vir ons wys, in die woord van wie ons werklik is. Want soos ek sê, as gevolg van social media, en die Kardashians, en al die goeders, word jou identiteit in die verkeerde goed gevind. En vind ouwens baie keer hulle manlikheid in die verkeerde goeders, en girls dieselfde, hulle vind hulle identiteit in die verkeerde goeders. Nou kom ons kyk eens vir ons verder gaan, hoe werk die vyand? Nou die vyand se taktiek het nog nooit verander nie, weet jy dit? In die afgelope, hoeveel duisend jaar, het die vyand se taktiek precies dieselfde gebly. Al wat hy doen is, hy sit hom met in 'n ander wrapping, jy weet. Laas keer het hy Pinocchio papier gekry, hierdie keer Scooby-Doo papier vir jou verjaarsdag, jy weet. Hy dis precies dieselfde ding, maar hy wrapped het anders. En ons kyk in Genesis 3 vers 1 wat sê, maar die slang was listiger as al die diere van die veld wat die Here God gemaak het. En hy sê toe vir die vrou, is dit ook so dat God gesê het, julle mag nie eet van al die bome van die tuin nie. En hy sê, net weer eens, lees, en hy sê vir die vrou, is dit ook so dat, wat doen die vyand? Die vyand kom, en hy, so Engels sê, hy question jou identiteit. Is jy rarig dit? Is jy rarig geseene van die Here?
Jesus, is Here rarig lief vir jou? Is jy rarig alles wat die woord sê jy is? Is het rarig so? En ons lees verder ook in Matteus 4 vers 3, waar Jesus versoek was, hy sê, en die versoeker het na hom gekom, Jesus, en gesê, as jy die seun van God is, as. En, so ek sê, baie keer kom die vijand met diezelfde tactieke en technieke en dinge, maar hy kom een bietjie uit een ander angle uit. Bijvoorbeeld, jy word siek. Maar die woord sê, deur sy wonde sal vir my genesing. Die woord sê bijvoorbeeld, dat hy het 'n buitengewone verbond met Abraham gesluit. En deur Jesus Christus het ons toegang tot die verbond van buitengewone vermeerdering, maar toch baie keer finansieel gaan het nie soos altyd wil nie. Nou die vraag is God dan nie goed nie? Is Jesus, is hy nie wie hy sê hy is nie? Of is dit nie die manier om jou identiteit te toets nie? Want die ding is, as jy nooit siek is nie, hoe weet jy Jesus maak gezond? As jy nooit tekortkoming het in jou leven nie, hoe weet jy dat God is 'n voorsiener? Sien, in plaas dat ons hierdie goeders sien as negatief, moet ons hierdie geleentheid vat en sê, yes, hierdie is 'n amazing geleentheid vir God om my te wys hoe amazing hy regtig is. En dat dit wat hy in sy woord skryf, die absolute, die reine waarheid is. Want ek het al baie vrae, ek sê, yes, Here, ek loop nou al 2 weke, moet verkou, maar jy sê, deur jou wonde is al vir my geneesing, yes, Here, hoe werk dit? Maar baie keer as gevolg van ons verkeerde persepsies van wie Jesus is en wie ons in Jesus is, word ons sekere goed nie 'n realiteit nie. Want jy sien, daar's goeders wat miskien, en dis die laaste keer wat die Here my journey, daar's dalk goed wat in jou lewe gebeur het toe jy jonger was, jy dalk al van dit vergeet, wat jy as gevolg van daai situasie onbewuslik nie meer geglo dat God is liefde nie. Jy het ook op 'n plek gekom waar jy onbewuslik nie meer vertrou dat God goed is nie. Want jy sien, as ons die regte persepsie het van wie Christus is, is ons soveel probleme in ons eie lewens wat nie daarmee gaan wees, die baggages en hang-ups wat daar nie meer gaan wees nie, want ons besef, weet jy wat, hy is goed. En wanneer daar sekere geleenthede en sekere deure oopmaak, jy weet, en jy weet die Here is in 'n ding, al maak het logies nie sin nie, dit kan besigheid wees, dit kan verhoudings wees, wat ook al dit mag wees. Moet ons vertrou, God is goed. Al maak dit nie hier sin nie. Want baie keer wil een mens goeder so deurdink en is goed, asseblief. Ek het gelukkig 'n vrou wat baie analities is, sy het BSc wiskunde en fisika geswaat, so sy help my in daai rigting. Dit is goed om dinge te deurdink, maar partykeer oordink ons dinge so, dat ons mis dit wat God in ons lewens wil doen. Want weet jy wat, toe ek dalk byvoorbeeld jonger was, het daar 'n situasie gebeur, en ek het toegelaat dat die vijand vir my lieg, my identiteit challenge, en ek het alleen begin glo. And the moment you start believing a lie, you empower the liar. Sien die oomblik wanneer ek en jy alleen begin glo, word dit 'n realiteit in ons lewe. As jy glo, onbewind, dit gebeur nie, ek sta nie op en sê, jy is van vandag af glo ek is nie goed genoeg nie. Dit gebeur onbewuslik, stem my saam. En, soveel keer, so ek sê, wanneer hierdie, want dat goed is gebeur, miskien, so ek sê, in jou leven, en jy toegelaat, dat alleen werklikheid in jou leven word. Want jy sien, baie keer wil ons daak goeders aanpak, en dit het in my lewe gebeur, jy weet, ja, dit kan ook onderwysers wees, toe jy graad 2 of graad 3 was, jy weet, jy gesê, weet jy is nie goed genoeg nie. Weet jy wat, jy gaan dit nooit maak nie. Jy het nie wat het vat nie. Dalke, een pa of een ma, of iemand naby aan jou, wat jy vertrou het, wat gesê het, weet jy wat? Ja, maar dalk moet jy dit nie doen nie, ja. Ek dink jy het wat het vat nie. En as gevolg van daai, soos ek sê, het jy 'n verkeerde persepsie gaan kry van wie jy is en wie Christus is. En so rukkie terug wat my gebeur het, dis presies wat in my lewe gebeur het. Ek onthou weer eens, soos ek sê, my hele lewe was maar rugby georiënteerd. En ek onthou onder 16, ek wil so graag Kruiwe Week gespeel het. So graag
dit is vir die valke, ek weet, ek denk meeste van julle weet nie eens waar dit is nie, maar vir die valke, en, maar dit was vir my een massive ding, ek is soos Here, ek wil so graag, hier sal speel, of, ek wil so graag hierdie doen, jy weet, en ek het hard geoefen, ek het 7 dae week het ek oefen, ek het tyd ingesit, en ek het, jy weet, en langs door die kort, die proewe gaan baie goed, en ons speel teen die bille, en ons het amper die bille gewen, maar deesdae is dit nie so moeilik soos daai tyd nie, ja, dis toe hulle was goed gewees daai tyd, en bille gaan goed, en langs door die kort, jy weet, speel teen die leeuws, gaan amazing, en hierdie verwagting word geskep, want mense kom na die tyd en sê, yes, well done, yes, dit lyk goed, ou, yes, machine, en, nu het so hierdie verwagting word geskep, en, die oproep kom, en ons africhter, dat dit my sorry, het nie gemaakt nie, nou, vir baie ander mense, is dit, dude, radig, kom oor het, nog een tyd as, maar op daai stadium, was dit vir my massive, weet jy, miskien nie daar, juffrou toe jy graad 1 of graad 2, of waar ook al was, weet jy, nee, jy sikkel met die inkleer ding, dalk is dit nie vir jou nie, en weet jy wat, en weet jy wat, vir ander mense, soos die, jy is nie inkleer nie, ek weet ek kan nie inkleer nie, ok, dis ook maar paint is op rekenaar, dat jy goed kan inkleer, ek was goed in dit, maar weet jy wat, dalk miskien op daai oomblik was dit vir jou massive ding gewees, vir my klink, jy is rarig inkleer, Radag, let it go, man. Let it go. Maar vir jou was dit ook een groot ding. Hier die rugby ding, so ek sê, ons is radag, bra, jy kan weer gaan balskop, is nie so bad nie. Maar vir my was dit massive ding gewees. En in die oomblik, laat ek toe dat die vijand vir my lig en sê, weet jy, het Bark, wees jy goed genoeg. He. En dit het een massieve impact gehad in my leven tot destijds. Want jy, elke keer wil jy iets aanpak, maar onbewustelik voel jy, ach, ek is een failure, gaan dit in elk geval nie maak nie. Want alleen het realiteit in my leven begin word, en daarin het begin reflekteer. Maar sien, ons nou op plek kom, wat ons die leens begin vervang, moet die waarheid wat die woord is. Moet wie Jesus werkelijk is. Ja, Jesus was die persoon wat op water geloop het. Ja, hy is die een wat wonderwerke gedoen het. Maar die amazing ding van hom is, hy wil een persoonlijke verhouding met my en jou hee. Hy wil een intieme verhouding met my en met jou hee. Die koning van konings en die heersers van heersers is bereid om, wat ook al hy doen, om alles aan die gang te hou, is hy bereid om, ek wil sê, een kant te sit en met jou te connect. Enige tyd, enige plek. En hy ontmoet jou daar waar jy is. Hy ontmoet jou daar waar jy nie op 'n lekker plek is nie. En weet al vanavond, moet ons op 'n plek kom, en Here om vergifnis van ons sê, Here, ek is jammer, en ek moes dit doen. Ja, ek is jammer, Here, dat ek nie gegloed, jy is goed nie. Dat ek nie vertrou het, jy is goed nie. Dat ek nie vertrou het, jy is lief vir my nie. Here, vergewe my, en ek moes so ruk terug op my plek kom, en ek sê, Here, vergewe my, maar van vandag af, kies ek om te glo, jy is goed. Kies ek om te glo, jy is lief vir my, en jy die beste bestem vir my, en jy is so madly crazy in love, met wie ek is, met al my lame jokes, moet die feit dat ek nie kan sing nie, ek kan nie teken nie, ek kan miskien swaar goed optel, moet al die goeders love die Here my ook is, en ek vertel baie, of ek praat baie keer met mense, en dan gaan ek verder in die skrif gaan, praat baie keer met mense, ek sê, weet jy, jy miskien is dalk een kunstenaar, of soms sportpersoon, of jy is super intelligent, of wat ook al dit mag wees, en baie keer, as jy kyk na samenleving, daai spesifieke droom wat die Here vir jou gee het om te pursue, wil jy nie pursue nie, want het pas nie in by die norm nie, dit pas nie in by die samenleving nie, dit pas nie in by wat die Kardashians sê nie. Jy weet, maar baie keer as ek sê, die Here gee vir jou sekere drome om het te pursue. Net omdat ek byvoorbeeld van sport hou, en jy is 'n professionele kniemodel, maak nie jou minder awesome of my minder awesome nie. Ons awesomeness verskil,
maar je blijft awesome. Want die Heer het een sekere droom en een sekere plan voor jou. En ek wil jou rarig encourage om drome te pursue wat die Heer dalk in jou hart geleid, lankel, dis al dalk dood, dis al weg. En jy het gevoel, weet, ah, yes, ek is nie goed genoeg nie, ek kan het nie maak nie, ek vergeer daarvan. En ek geloof vanavond wil die Heer weer drome en ideeën en plannen, wil hy weer, so Engels sê, revive. Hy wil hy goed is weer leven inspreek, leven in het inblaas. Maar ons gaan verder, so die vijand kom met diezelfde tactiek, met diezelfde manier. Hy question jou identiteit. Is jy rarig een gesinne van Here? Maar jy sien baie keer, dan begin ons onszelf twyfel, in plaas om begin twyfel, om te sê, maar hoor jy so? Dit is wat die woord sê. Want kyk wat het Jesus gedoen, die vijand kom en hy val sy identiteit aan, hy sê, as jy die Seun van God is, as jy, maar weet jy, het is baie snaaks, die vijand probeer Jesus wat die woord is, aanvat uit die woord. So, dit is weird. Hoe het jy gedink aan hierdie eindig? Jy sien, dit is ook wat belangrijk is van wat die woord sê. Ek en jy moet op plek kom en besef dat dit wat in die woord staan, is finaal. Dis ja, dis amen, dis klaar, dis nie redeneerbaar, en dis nie, ek vat bykie hierdie, as ek wil, dit is die waarheid, dit is die woord, dis waar ons identiteit moet inkry. En ons moet ophou luister na wat die wereld aangaan, en bykie by die Here uitkom, as Here, okay, wat sê jy van my? Wat sê jy van my? Ons kyk gou bykie, wie is Jesus? Eerstens, Jesus is volledig God. Ons lees in Johannes 1 vers 1, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. En hier is Jesus. Jesus is volkome God. Hy is die skepper. Johannes 1 vers 3 sê, alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie een enkele ding wat bestaan, het sonder hom tot stand gekom nie. Ons sê in Hebreërs 1 vers 2 wat sê, maar nou in hierdie laaste dag, het hy met ons gepraat deur die Seun. God het hom deur wie hy die wereld geskep het, ook erfgenaam gemaak van alles. En ons gaan nou al die goed by mekaar trek. Hy het alle autoriteit. Ons lees in Matteus 28 vers 18 sê, en Jesus het nader gekom en hulle gesprek en gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Nou ek wil net vinnig gou hierdie ding gou demonstreer. Ek wil net gou vinnig kan ek gou hierdie goeders gebruik. Okay. So hier is nou klomp papietjies. Skielik, wat is jou naam? Meredith. Okay, awesome. So julle sien ek het klomp papier in my hand. Kan almal dit sien? Ek sê kolkunstenaar hier nie. Jy kan sien ek het my moue is opgerol. Daar's niks anders nie. Okay. So okay. Nou hier is 1 2 3 4 5 papiertjies. Okay. So basiese wiskunde. Okay. Ek het 5 papiertjies. Ek gee vir hom 1. Hoeveel het ek? Wow, julle. Okay. Goeie skoolstelsel hier in die Kaap. Okay. Okay, ek het 4. Ek gee nou vir hom nog 1. Hoeveel het hy nou? Hy het nou 2 oor, hè? Ek het 3. Nou het hy 3. Ek gee die antwoord, ek sal hou. 3. Okay, ek het 2 oor. En so kan ons hom aangaan al 5. So kan jy net vir hierdie vir my vashou asseblief? So julle stem met my saam, hy het alles. Hy het alles, nê? Maar hy mou is opgerol. Hy het daar sy mou is opgerol, so dis fyn. So hy het alles. So die, as die woord sê, baie dankie. So as die woord sê alle mag is aan Jesus gegee, is daar iemand met alles wat Jesus is en as iemand wat niks het nie. Volg dat ek sê, so met ander woorde Jesus het alle mag, alle autoriteit wat die duivel. Maar soveel keer maak ons die duivel soveel groter as wat hy regtig is. Is daar duivel? Ja, daar is die duivel. As jy hom toelaat om jou te vernietig, gaan hy jou vernietig. Maar as jy besef wie hy is, en wie Christus is, is die duivel een van jou laaste worries. Want hoekom? Christus het hom reeds aan die kruis oorwin. So wanneer die aanvalle kom, wanneer die leens kom, kan jy sê nee, maar die woord sê. Want Jesus het al die papiertjies en die duivel het niks. So alle mag, nie bykie nie, nie van dit nie, dis die redeneerbaar nie, Jesus het alle mag.
En hierdie ding het nogal, toe die Here hier het my oopbreek, het nogal een groot impak in my leven gehad, en besef, wow, die duivel is een loser. En ons is die woord sê, ons is meer as oorwinnaars, van wat in Christus is. Duivel is een loser. Anyway, kom staan. Ja, dan, hy het heerskappy oor die kerk. Ons lees in Efesiërs 1 vers 22, en hy het alle dinge onder sy voete onderwerp, en hom as hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee. Jesus is nog steeds hoof van sy kerk. Tot vandag toe. En hy werk, absoluut, hy werk deur leierskap, en daar word verwag om te submit onder leierskap, want God stel autoriteit aan en af. Maar op die ou einde van die dag, Jesus is nog steeds in beheer van sy kerk. En baie keer, waar ons onszelf vind, ons wil die werk van die Here doen sonder die Here. Ons het al hierdie planne, en ek het in my eie lewe al vaar, weet, by die jeug of al ook al, jy het al hierdie planne en al hierdie idees, maar is al hierdie planne en hierdie idees deur die Heilige Gees geïnspireer, of is dit my planne? Is it a good idea or is it a God idea? Wie se planne is dit? Want jy is baie keer dat ons om slim planne. Jeep, baie keer dat ek kyk ek 'n plan en as ek, jeep, maar ek hoef nie liggie mal. Wow. En het werk nooit. Dit werk nooit. Jesus is nog steeds beheer van die kerk. Hy het autoriteit oor hemelse krag. Hy sê in 1 Petrus 3 vers 22, wat heen gegaan het na die hemel en aan die rechterhand van God die Vader is, terwyl engele en magte en kragte aan hom onderworpe is. Hy heers nog steeds. Hy is nog steeds die koning van konings, die heers van heersers. Elke liewe naam, of sy naam is bo elke liewe naam. Maak nie saak wat die situasie is, dit kan 'n siekte wees, dit kan kanker wees, dit kan finansiële tekortkominge wees, wat ook al dit is, dit het 'n naam en dit moet submit onder sy heerskappy. Maar glo ons, hy's goed. Glo ons dat hy in staat is om hierdie goed te kan doen. Hy het heerskappy oor die natuur, ons lees in Matteus 8 vers 27, en die manne het hulle verwonder en gesê, wat vir 'n mens is hy dat selfs die winde en die see hom gehoorsaam. Hy het heerskappy oor die hele aarde, Sagaria 9 vers 10, wat sê, en ek sal die strydwaans uit Ephraim en uit perde uit Jerusalem uitroei, en die strydboog sal vernietig word. Dan sal hy aan die nasies vrede verkondig, en sy heerskappy sal wees van die see tot see, en van die Eufraat tot aan die eindes van die aarde. En die greiding is sy heerskappy hou nooit op nie. Daar is nie 'n limit nie. There's no limits, no way from the sky. Ja, sies ek sê, ek het einde 80s, 90s begin groot word, verstaan jy? So ja, daai, dat jy ook van die jongeres is. Hierdie Boksburg mense musiek. Ja, ek het dit klipart in my tas gespeel, met 'n 12 duim sap, 4 sap, ja, en allerhande amps, en ja, ek was daai ou, ok. Moet jy denk, ek was daai ou, ok. Anyway, maar nou, so ek sê, dit is wie Christus is, hy heers, hy is die koning van konings, sê die heersers van heersers, hy is nog steeds in beheer, hy is hoof van die kerk, hy het alle mag en alle autoriteit is aan hom gegee, ok, maar nou, wat beteken dit vir my? Want baie keer mense is soos, kom ons gaan drink koffie. Maar wat beteken dit vir my? Hoe kan ek hierdie wat jy nou net vir my gesê het, toepas in my eie lewe? Want as ons nie kan toepas nie, dan, hoekom doen ons die? Ons moet verstaan, wat is ons posisie in Christus? Ons lees Romeine 8, en dit is op julle notas, Romeine 8 vers 17. En as ons kinders is, dan ook erfgename van God. Hierdie is baie belangrik, soos erfgename van God en mede-erfgename met Christus. Het jy geleentheid gesê, oh my word. Ons is erfgename van Christus en erfgename van God, mede erfgename van Christus. So dit wat Christus het ons. Wow. Volgende skrifvers, hy is in Engels, baie keer sê Engels is net so klein bietjie beter, hy sê in
Ephesians 2 verse 6 in New King James, they say, and raised us up together and made us to sit in heavenly places in Christ Jesus. Nou, baie keer praat ons van a becoming gospel. Jy moet het nog word, jy moet nog, jy weet, jy is op pad soon toe. Maar baie keer verstaan ons het verkeerd, ons is dit al reeds, ons sit nou op hierdie precieze oomblik in Christus, in hemelse plekke. Ons is mede-erfgename van Christus. Omdat hy in ons leef en ons in hom, het ons diezelfde autoriteit. Nou gaan ons teruggaan en sê, maar alle mag is aan hom gegee, en omdat alle mag aan hom gegee is, loop ek met diezelfde autoriteit as Jesus. Maar baie keer, omdat ek jy nie glo nie en nie verstaan nie, jy is, daar is een proces, die woord het ons sal later sê, wat sê, jy moet het uitwerk met vrees en bewing, jou heil uitwerk, nou asseblief, dit het niks te doen met jou redding nie. Die woord sê, as ek met my hart glo en my mond bely, dan sal ek gered word, amen? So wat gebeur, jy krijg die paspoort, woe, jy gaan hemel toe. Maar jy sê, baie keer denk mense, dat as ek hemel toe gaan, ek wil net dit maak, en dan sê ek, okay. Ek wil net soos wiskunde net deurkom. Ek wil het net, en as ek dit maak, maar weet jy wat, daar is soveel groter dinge, wat die Here van my en jou bestem het, en beplan het, as net om net die kat te maak, om het net te maak. Soos besef nie, en dit is een rarig ding wat ek hiermee, som journey is, soos, Here, wys my rarig, dat ek rarig een openbaring krijg van die autoriteit, wat ons mee loop. Want ek glo nie ons besef, ek glo as die kerk, of daar so rikkie terug is daar, en meeste van julle ken hierdie fliek, so rikkie terug is het gemaakt van die kerk, jy weet wat dit opstaan, en net teen, ek wil sê die duisternis beklaai, ek weet jy veel gesê die Avengers, want ek glo as ons begin besef wie ons is in Christus, is dit een goeie weerspieling van wie ons eindelijk is. Die autoriteit en die mag wat ons het, nie in jou eie vermoë nie, nie wie jy is nie, maar wie jy is in Christus. Want sê, sonder Jesus, as jy nie Jesus in jou leven het, en Jesus nie jou middelpunt is nie, is al hierdie goeders nie moontlik nie. Maar wanneer hy jou middelpunt is, as hy jou fondatie is, gaan ek en jy groter en groter dinge sien gebeur in ons eie levens, om die koninkryk te expand. Want sien die Here wag, laat ons begin op een plek kom, dat ons, ek wil sê, kan begin besef, wow, ek is actually all that. I am all that, verstaan jy? Hi. Ek is dit. So, ons is in openbaring 19 vers 16, wat sê, en hy dra op sy kleed, en op sy jip, die naam wat geskrywe is, die koning van konings, en die Here van Here. Hy is die koning van konings, hier is een van my gunsteling skrifverse, dus hy is koning van konings, en heersers van heersers, daar is niemand wat beter, wat sterker, wat zwaarder goed kan optel, Jesus is die koning van konings, en die heersers van heersers. En ons lees in Kolossense 1 vers 27, dis in die New King James, wat sê, to them God willed to make known what are the riches of the glory of the mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. Picture hierdie. Die koning van konings. Die heersers van heersers. Leef in ons. Wow, ek denk jy het hierdie gevang nie. Die koning van konings. En die heerser van heersers leef in my en jou. Wow. Soos jy kan onthou wat ek nou gesê het van sy heerskappy, van die Jesus waardeur alles bestaan het, die Jesus aan wie alle mag gegee is. Wow, hy is nie binnenkant. Dis kind of crazy freaky, dis soos, wow, dit is nogal een groot ding nou. Hy leef in ons. Maar nou, saam met een koning,
is daar koninkryk, jy stem my saam. As daar koning is, want wat is een koning sonder koning? Nee, koning nie. Net nog een dude wat op een weer sitplek sit met die kroon, dis vreemd. Maar saam met die koning gaan een koninkryk. En ons lees in Lukas 7 vers 20, ook in die New King James, hy sê, Now when he was asked by the Pharisees when the kingdom of God would come, he answered them and said, The kingdom of God does not come with observation, nor will they say see here or see there. For indeed the kingdom of God is within you. Okay, so as die koning in jou is, dan moet die koninkryk binnenkant jou wees. Besef ons die kracht en die autoriteit wat ek en jy mee loop, van die woord sê, lewe en dood lê in die mag van die tong. So, omdat die koning van konings aan die binnenkant van ons lewe en ons praat, is daar autoriteit, is daar iets wat vrygelaat word in die geestelike realm, maar diezelfde autoriteit as Jesus, want hy leef van die binnenkant. So as ek verkeerd glo oor wie ek is, as ek verkeerde percepties het van wie ek is, ek is een failure, ek is useless, ek gaan het nooit maak nie, of jy reg spreek, of jy dood spreek, maak jy saak nie, dit wat jy spreek, gaan een realiteit word. You see, because your inward reality becomes your outward reality. Dit wat jy in die binnenkant glo, manifesteer in jou leven, want die koning van konings en die heerser van heersers leef in my en jou. So wat is dit wat ek en jy spreek? O, hierdie land. O, hier is die toekomst. O, wat spreek jy? Wel, as die autoriteit van Jesus in jou weet, wow. Ja. Want ek wil net vraag, waar kry ons dit, daar is nie toekomst vir ons land nie. Bring van die Bybel, en ga ons gauw vanaf gaan deur, en sê, wees jy my, waar die Here sê, daar is nie toekomst vir ons land nie. Die ekonomie is, daar is, nee, ons gaan allemaal ten gronde gaan, een van die dae, kan ons net een high five en een rooie neus kry by McDonald's, want ons het nie genoeg geld om enigiets anders te bekostig nie. Waar staan dit? Waar staan dit? Sien, ons moet begin ophou praat wat die mense sê, en dis ek, asjeblief, dis Barkus, jou opinie, volgende, dus ek hou nie van om regtig radio te luister of korante te lees nie. Dis goed om ingelig te wees, dis great, asseblief. Dis goed om ingelig te wees, om, jy moet dan idee wat in die wereld aangaan. Maar wanneer laas, nou ek weet nie van, of het hier ook so is, ek nog gesien nie, maar daar in val in Boksburg, die Oosrand area. Wow, ek sta in oggend op vol van die gees, en hier gaan ek great dag wees, en dan kyk jy die eerste paal, kinders kop vier hoenders dood, as het soos, yes, dan begin jy al, yes, dan is het al soos, wow, is het my dag gaan begin, en dan, even meer depressing, blauw bol rugby, it's just wow, by tyd, nou ek bly rarig, ek bly kilo van die kerk af, baie keer as ek hier die lamp alles lees, as ek so depressief by tyd ek by die kerk kom, as ek soos, maar dis gevoelik die blauwe rugby wat jou rarig kry, dis just, oh, wow, ok. Maar jylle allemaal bekeer, niemand sien vir bille nie, nie? Ek het so gedink, ok. Maar, excuse. Maar, ons begin weer besef, Christus is in ons, sy koninkryk is in die binnenkant van ons, en leven en dood lê in die mag van die tong. Dit wat ek in jy spreek, jy sit ook met die situasie waar al een ernstige siekte in jou lichaam is, en die dokter sê al vir jou, ja, sorry, ja, nie, jy het hom, he. Ja, sjoe, nie, jy het hom goed, hoor. Ja, nie, Gertie, nie, jy het vir hom, hoor. Maar wat is dit wat ek in jy spreek? Gaan ons dit vat, asjeblief, as niks uit dokters, die dokters doen amazing werke. Maar ek glo regtig dat die rol van die dokter is net om te diagnoseer en dat ons kan lewe spreek, die naam kry van die kwaals, want Jesus se naam is bo alle name, so wat ook al hy kwaal is, laat ons dit kan aanspreek. Eigenlijk, dit is die werk van die dokter, maar die groot ding is, ons as kinders van die Here besef nie wie ons is nie. Ons besef nie wie hy is nie.
So nou moet ons vasthou aan en daar's niks fout met medisyne asseblief. Ek snie asseblief. Moenie sê hierdie vreemde ou van Boksburg sê nee, moenie medisyne my vitamine is aan die oggend. Nee, in elk geval. Ek sê nie dit nie. Maar ek dink ons het so gefokus geraak op natuurlike maniere en op wêreldse maniere om sekere siektes of sekere situasies op te los. Ons vergeet baie keer om daai uitkoms by die Here te vind. En die laaste ding is om jy gaan deel is hoe om die koninkryk te, wat is Afrikaanse woord? Ek het dit daar so, ek het dit Engels hier so, the access. Julle het die notas daar so. Yes, dankie julle. Die toegang tot die koninkryk, hoe om dit te kry? Nou, hier is baie, baie awesome. Nou, Genesis 12 sê, hy het gedroom, dit is nou Jakob, 'n leer staan op die aarde en die punt van die leer raak aan die hemel en engele van God klim op en af met die leer. Genesis 28:17 sê, Jakob het bang geword en gesê, hoe skrikwekkend is hierdie plek, dit is niks anders nie as die huis van God, as jy kan highlight hierdie, dit is niks anders as die huis van God, dit is die poort van die hemel, nou hoor, hier kom het nou, 1 Korintiërs 6 vers 19 sê, of besef julle nie dat julle die liggaam, dat julle liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is nie, julle die Heilige Gees wat in julle woon, van God ontvang, en julle behoort nie aan julleself nie, so hoor gaga vinnig, so Jakob sê, hier is hierdie engel wat op en af hier loop, hy sê, weet, hierdie is definitief die huis van die Here, die poort van die hemel, die huis van die Here is die poort van die hemel, julle het daai. In die Nuwe Testament word ek en jy die huis van die Here. Ons word die tempel van die Heilige Gees, so die Heilige Gees woon in ons, so wat gebeur? Ons word die poort van die hemel, deur Jesus, nou ek wil dit mooi verduidelik. Ons is die ouens, want ons is die liggaam van Christus, julle stem met my saam, nee? Ons is die liggaam van Christus, so Christus het gegaan, hy het sy Heilige Gees gestuur, en ons word sy liggaam, ons word sy hande en sy voete. Is julle met my? Ons word sy hande en sy voete. Nou wat het Jesus sy hande en sy voete gedoen, waar ook al Jesus gegaan het, en mense aangeraak het, wat het gebeur? Genesings en wonderwerke, en die krag van die koninkryk was losgelaat. En omdat Christus in ons woon, die koninkryk van God is in ons, ons is die tempel van die Heilige Gees, ons is die huis van God, is dit ons verantwoordelikheid om die hemelse waarheid en sy autoriteit aarde toe te bring. In jou omstandighede, in jou situasie, in jou finansies, in jou besigheid, in jou huwelik, in jou verhoudinge, waar ook al dit gaan, my en jou verantwoordelikheid is om op te tree soos die liggaam van Christus, die krag wat hy vir ons gee. And it's our responsibility through God to bring heaven to earth. Die hemelse heerskappy deur wat hy gedoen het en hy vir ons gegee het. So ek moet net recap en dan gaan ek afsluit. Jesus, weens die koning van konings, die heersers van heersers. Hy heers nog steeds oor sy kerk, oor die natuur, oor alle omstandighede, sy naam is die nabo alle name. Deur hom het alles tot stand gekom. Ons is in hom. Want die woord sê, hy het ons, he raised us from the death, and we seated in Christ, in heavenly places, in Christus, in hemelse plekke, nou. En die koning, daai koning, leef in my en jou, en saam met daai koning is daai koninkryk, is daai autoriteit, praat van die heerskappy. En daai heerskappy, en daai koninkryk, is nog altyd bo die natuurlike. So weet jy wat, as jou finansies nie lyk met dit soos dit lykie, sê dat waar hy finansies in die naam van Jesus, ek beveel, kom in lyn. Want die woord sê, hy het 'n verbond van buitengewone vermetering met Abraham gesluit, en ek is geregtig tot daai verbond deur die een Jesus Christus. Waar jy sulk met 'n siekte, ok? Ek gaan my autoriteit gebruik en ek gaan begin beoefen. Want
wat ook al been, knie, sinus, wat ook al dit mag wees, in die naam van Jesus Christus, ek praat met jou, en ek beveel jou om in lijn te komen met die wil van die Here, want door sy wonde is daar vir my genesing. Kryf jou skrifverse vir jou omstandighede, want dit is die finale autoriteit, dit is die woord van God. En weet jy wat, in die begin, gaan jy dalk nie glo nie, en dit gaan dalk, yes, wow, okay, maar jy spreek die belofte totdat die realiteit word in jou leven. Sit jou in die skrifvers. En ek gaan afsluit met, so sê, met hierdie, een van my gunsteling skrifverse ook is, is deur sy wonde sal vir ons genees. So wat doen ek? Ek sit myself in die situasie. Ek sit myself daar so waar Jesus, ek sien hoe Jesus voor Jesus geslaan word, en ek sien wat ook al die siekte is, sien ek op sy lichaam. En dis hoe ek het ervaar. En ek sien het op sy lichaam. En ek sit my in die situasie en ek kan die stof proe. Ek kan sien hoe Jesus vastgemaak is. Ek kan die tensheid in die atmosfeer kan ek ervaar. En ek sien wat ook al die siekte is, hoe dit op sy lichaam getatoeëer is. En dan elke keer wat hy geslaan word, word daar stuk van sy vleis uitgeruk, want dis die woord sê. En elke keer as hy slaan word, daai gedeelte, moet daai siekte, word uitgeruk, en het word vir my realiteit. Deur sy wonde sal vir my genesing. Deur sy wonde sal vir my genesing. Deur sy wonde sal vir my genesing. En ek hou het aandoen, tot het die realiteit in my eie leven word. Wat ook al die belofte is, wat jy die Here voor vertrou, daarin moet die realiteit in jou leven word. Want I love you, and you've got the power. So ek moet op as ek... Maar deur hom het jy autoriteit en die krag en die vermoë om in 'n hemelse autoriteit te leef en in oorvloed en in genesing wat ook al die situasie is te lewe. Hoekom? Because you are all that. I love you. Jy is worthy. Maak jy saak wat se goed ons aanvang baie keer nie, wat se sondes jy met battle nie, weet jy dat, you are worthy. Geet ons toestemming om een aan te kalling met verkeerde goed, nie, glad nie. Maar is daar genade? Is daar vergifnis? Absolutely. En besef het die ene ding, van alles wat gesê het, I love you and you are worthy. Kom sluit gaan vinnig jy oor. Dankie Here vir jy amazing God, wat jy is, en dankie dat ons net kon saam share, en net bietjie praat oor jy woord en jy waarheid, Here, en dat ek bid dat hier net een realiteit in elkeen sy hart sal word, en lewend sal word, Vader, en jy ken elkeen sy behoeftes, dat ek bid dat jy vir hulle sal skrifverse gee, vir die spesifieke behoeftes, en dat ek bid dat dit een realiteit sal word, dat hulle daarin sal aanhou spreek, elke liewe dag, tot hulle het begin glo, en Here, ek bid, waar enige skuldgevoelens nou is, laat jy sal kom en het verwyder, dat jy net die liefde sal uitstort. Die woord sê dat jy stort die liefde in ons harte uit, Vader, en ek bid het vanavond, stort die liefde in elkeen sy hart uit. Ek bid dat jy liefde sal experience as nog nooit tevore, Here, oorweldig hulle met jy liefde. Wys hulle is goed genoeg, wys hulle dat hulle meer as oorwinnaars is, wys elkeen van ons, ons is meer as oorwinnaars, we are worthy, because you made us worthy. En Here, dankie, jy sê het ons, en ons bid het alles in almagtige naam. Amen. Amen. Dankie julle.